Hallo, ek is Eddie Goldberg en jy is ingeskakel by AgriScoops, die middelpunt tussen die boer en die verbruiker. Ons gesels vandag oor die belangrikheid van kalium in plante. Ons gesels met die bemarkings- en ontwikkelingsbestuurder vir Rovensa Next in Sub-Sahara Afrika, Stefan Maree. Rovensa Next is 'n multinasjonale maatskappy wat biologiese oplossings bied vir boere wat meer volhoubaar wil boer. Stefan, ons het verlede week gesels oor die rol van kalium in plante. Kan jy dalk net weer 'n kort oorsig gee? Geen probleem. Kalium is een van die drie sogenaamde makroelemente in terme van plantvoeding. Die ander twee is stikstof en fosfaat. Kalium speel 'n belangrike rol in waterverhoudings in plante en kaliumtekorte lei tot ingeperkte groei en verlaagde opbrengste. Kaliumtekorte is dikwels sigbaar op ouer blare, waar die blaarrande geskroei voorkom. Kaliumtekorte is meer algemeen op sanderige gronde met 'n lae klei en of organiese materiaal inhoud. Nou, hoe kan boere kaliumtekorte aanspreek? Kalium kan aan plante toegedien word as 'n grondtoediening of as 'n blaarvoeding. Grondtoedienings is meer ekonomies, maar blaarvoedings deur middel van spuittoedienings word aanbeveel wanneer 'n vinnige reaksie verlang word. 'n Paar algemene kaliumbemestingsstowwe is kaliumkloried, kaliumsulfaat en kaliumnitraat. Wat moet boere in ag neem wanneer hulle 'n kaliumbemestingsstof moet kies? Een van die aspekte wat in ag geneem kan word, is die soutindeks van die verskillende tipes kaliumbemestingsstowwe. Die soutindeks gee 'n aanduiding van hoe groot die impak van die bemestingsstof is op die soutinhoud van die grond. Wanneer ons praat van soutte in gronde, praat ons van verbindings soos natriumkloried, oftewel tafelsout, maar ook verbindings soos kaliumsulfaat, kalsiumnitraat, kaliumkloried, basies enige verbinding tussen 'n positiewe ion en 'n negatiewe ion. Hoe hoër die soutinhoud van 'n grond, wat dikwels gemeet word as die elektriese geleiding van die grond, hoe moeiliker is dit vir plante om water op te neem. Het Rovensa Next enige kaliumbemestingsstowwe wat boere kan gebruik om plante se kaliumbehoeftes aan te spreek? Ja, beslis. Ons kan volgende week hieroor gesels. En dit is die bemarkings- en ontwikkelingsbestuurder vir Rovensa Next Sub-Sahara Afrika, Stefan Maree. Hy het met ons gesels oor die belangrikheid van kalium in plante. Dankie dat jy vandag by ons ingeskakel het.